Hallo almal, baie welkom by my kanaal. Lente is in die lug en jy weet wat dit beteken. Dit is tyd om jou winterskakerings te ruil vir vars, opwindende grimering. Kom ons spring in. Vir enige grimeervoorkoms is dit belangrik dat jy 'n konstante velsorgroetine volg sodat jou grimering op die beste kan lyk. Gee ook vir jou velsorgprodukte ten minste 5 minute om goed in jou vel te trek voordat jy jou grimering doen. Ek soek 'n glansende grimeervoorkoms, so ek gaan hierdie droë olie gebruik want dit bevochtig my vel sonder om 'n laag olie te los. Daarna gaan ons onderlaag aanwend. Ek druk so 'n bietjie uit op die agterkant van my hand en dit gaan help dat ek nie te veel onderlaag gebruik nie. Hierdie sponsie is net amazing want jy kan dit gebruik om jou onderlaag aan te wend en jou concealer. Ek wend my onderlaag aan op areas waar ek dit die nodigste het en dan versprei ek dit na die res van my gesig. Die donker kringe onder jou oë word veroorsaak deur verskillende redes. Dit kan wees soos moegheid of te min slaap, jy is dalk allergies of het sinusprobleme, geneties, jou dieet of jy drink te min water. Ons kan dit alles wegsteek met 'n concealer wat so 2 skakerings ligter is as jou onderlaag. Ek wend dit aan hier onder my oë en by die buitekant soetjie van my oë. Dan versprei ek dit met die sponsie en kyk hoe maklik is dit. Ek het verlede week 'n grimeerwerkswinkel gehad en het net weer besef dat baie mense sukkel om te contour. So om vir julle stap vir stap te wys, gaan ek 'n poeierbronzer gebruik. Met 'n skynsborsel gaan ek dit in die poeier indruk en bietjie afskud. In sirkelbewegings gaan ek my oor volg en werk net bo my wangbeen. Ek druk baie lig en gaan ook nie verder gaan as die hoek van my oë nie. Daarna gaan ek my haarlyn doen. Dit sal die illusie gee dat jy 'n kleiner voorkop het. En dan gaan ek sommer met 'n klein borsel die kante van my neus doen. Daar is niks beter as 'n blosser om jou helder en vrolik te laat lyk nie. Ek wend dit aan net bo die contour en versprei dit na die appels van my wange. My wenkbroue gaan ek baie natuurlik hou. Ek het dit vanoggend getint, so ek gaan net 'n wenkbrau mascara aanwend om dit effens opwaarts te kam. Met swart oogskadu en 'n oorstokkie gaan ek vir julle nog 'n manier wys hoe jy vir jouself 'n wingliner kan trek. Ek druk die oorstokkie in die oogskadu en maak seker ek kry genoeg produk. En dan gaan ek dit druk op die buitekantse hoekie van my ooglid, soos dit. Met 'n klein borsel gaan ek die swart kol uitfliek in 'n opwaartse rigting. Nou gaan ek net die wing met my ooglid verbind. Dit is regtig so maklik en ek hoop jy gaan dit probeer. As jy dalk die wing te lank getrek het, kan jy 'n skoon borsel vat met 'n bietjie concealer en dit net netjies maak. Ek het die lekkerste mascara gevind wat my wimpers optel en dikker laat lyk. Ek wiggle die mascara van onder na bo. Kyk net die verskil. Ek gaan hier die ligte pink lipglans gebruik want dit is sag en prettig. Net voordat julle gedink het ek is klaar, gaan ek iets interessants doen. Met pink oogskadu en 'n klein borsel gaan ek die kleur in die binnekantse hoekie van my oë aanwend. Dis lentedag, so hoekom nie? Kom ons maak gou die kuif reg. Ek hoop ek kon jou vandag inspireer om iets nuuts te probeer in die nuwe seisoen. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram, Makeup by Annelies. Tot volgende week, totsiens.